Hy sê en die aarde was woes en leeg en die duisternis was op die watervloed. Hoe het jy gelyk voor jou wedergeboorte? Ek weet verseker ek was woes en leeg. Baie woes, baie leeg. En duisternis was my baas. Maar toe kom die Gees. En die Gees van God het gesweef oor die waters. En toe sê God, laat daar lig wees. En toe God lig in my lewe inspreek, dis haar lig. In 'n oogwink maak hy my los van jare se pornografie verslawing en allerlei ander snert, twak, gemors. In 'n oogwink, want die Gees het oor my gekom en die woord het lig gebring. Hy het 'n woord in my lewe ingespreek. Ek wens ek het daai datum neergeskryf, ongelukkig het hy nie. Maar hy het 'n woord in my lewe ingespreek in daai middag. Hebreërs 8 vers 12 wat hy vir my gesê het, ek sal in jou sondes en jou ongeregtigheid nooit weer dink nie. Keer net na my toe. En daar was lig.